lees vir u vanmôre in die boek Johannes hoofstuk 19. Daar is net 3 verse wat ek vir u graag wil lees, is 39 tot en met vers 41. Johannes 19 vanaf vers 39. Ag, vanaf vers 40 af, ekskuus tog, 40. 41 en 42. En hulle die liggaam van Jesus geneem en dit in doeke toegedraai, saam met die spisserye soos die gewoonte van die Jode is om te begrawe. En daar was op die plek waar hy gekruisig is 'n tuin, en in die tuin 'n nuwe graf waar nog nooit iemand in neergelê was nie. Daar het hulle Jesus toe neergelê weens die voorbereiding van die Jode, omdat die graf naby was. En daar was op die plek waar hy gekruisig is 'n tuin, en in die tuin 'n nuwe graf waar nog nooit iemand in neergelê was nie. Weet u, vriende, kinders van die Here, ek staan vandag hier voor u. En weet jy, ek het agtergekom in my lewe, ek sê Woensdag aand dink ek by die biduur, wanneer die duiwel in iemand se lewe woed, moet jy weet God is op pad om hom te seën. Ek het nog genoem van die wind wat waai in Augustus maand se wolwe dans in die skemer. Want weet jy, dan seën die Here. Ek word laasnag wakker, broers en susters, met 'n geweldige pyn onder in my liggaam. En terwyl ek gaan probeer bid, as ek op die en ek kan nie, ek loop pyn, ek loop naderhand op en af. Ek weet ek moet bid, ek het in een stadium gedink, ek wil vir broer Gerrit skakel en vir hom sê, broer Gerrit, ek weet nie of ek dit gaan maak nie. Geweldige pyn, ek is nie iemand wat my vrou graag pla nie. En ek gaan dan na die kamer toe naderhand, ek sê, vrou, weet jy wat, ek kan nie meer nie, dit is ek het 'n geweldige pyn. Maar weet jy, ek loop daar in die pastorie, loop ek op en af. En ek loop en bid en ek sê, Here, ek kan nie sit nie, ek kan nie kniel nie. En ek loop maar so om die tafels, die studeerkamer se tafel, kan ek nou net so halfpad omgaan, die eetkamer, die sitkamer tafel, en ek stap so en ek bid. En weet jy, pastoor Japie, toe ek het nog nie amen gesê nie, toe wonder ek nou wat het geword van die pyn. Toe is die pyn weg. My vrou weet ek het nie 'n pil gedrink wat sy het nie vir my gehad in daardie oomblik nie. Want die Here het my aangeraak en die Here het my genees, dat ek tot in die oomblik voel, Here, ek kan nie glo dat ek het laasnag met daardie pyne geloop nie. Maar die Here wat ek dien, want God het geweet vanmôre, wil hy in ons midde kom seën. Het jy nog 'n verwagting in die huis van die Here? Ag, ons het nou klaar gedans en ons het nou klaar hier gedoen en daardie gedoen. Die diens is nou verby. Kom, ek sê gou vir jou, die diens is by verre nie verby nie. As jy 'n Pinksterdiens kan voorspel, voor hulle amen gesê het en almal uit die kerk uit is, dan is dit nie meer 'n Pinksterkerk nie. Jy moet baie keer nog uitstap by die deur, dan val die krag van die Here en dan gaan jy weer terug kerk toe. Halleluja! Dis ware Pinkster en ek wil vir jou vanmôre vra, hou 'n verwagting in jou hart dat die Here homself nog vanmôre kan openbaar. Dat die Here se arm van krag nog vanmôre bevestig sal word. Terwyl ek so loop, lê die Here op my hart en ek kyk in die Bybel. Het jy geweet dat God was baie lief vir die natuur? God was baie lief vir bome. Hy was lief vir die tuin. En ek lees daar vanmôre in Genesis 3. Sê die Bybel, dit lyk vir my in die aand windjie in die tuin van Eden het die Here God gekom dat hy daar by die mens gaan soek in die tuin. En hy het met hulle maaltyd gehou. Dit lyk vir my in die aandskemer volgens Matteus Genesis 3, dink ek vers 8, sê die Bybel, en hier in die aandskemering het God gekom en dat hy by die mens geroep en het gesê, o mens, waar is jy? En so 'n bietjie met hulle gedeel en so 'n bietjie saam met hulle maaltyd gehou, seker soos vanmôre. Salwing van die Here gewaar daaronder die bome. Wow, die Here is 'n werklikheid. Dis lekker in die teenwoordigheid van die Here. En hier is God by die mens in Genesis. Hy's besig in die aand windjie tussen die bome terwyl die windjie so waai. Is hy besig om sy kinders aan te doen met krag? Is hy besig om hulle te versterk?
Weet jy broers en susters, alle mooi dinge gebeur in 'n tuin. In die Bybel. Die mooiste mooi het vir die mens plaasgevind in die tuin. Maar weet jy ongelukkig hierdie sonde ook in die tuin begin. En weet jy in daardie oomblik sê die Bybel in Genesis 3 vers 8 toe die Here soos gewoonlik weet jy God stoot nooit 'n mens van jou weg nie. Maar as jou hart nie met die Here reg is nie, dan het jy nie vrymoedigheid teenoor die Here nie. Halleluja. Die Bybel sê as jou hart jou nie veroordeel nie, dan het jy vrymoedigheid teenoor God. As jou hart skoon is, en die Here beweeg, dan beweeg jy saam met hom. Jy hardloop saam met hom, want as jou hart jou nie veroordeel nie, het jy vrymoedigheid om na hom toe te gaan. En weet jy daar in Genesis 3 vers 8, kom die Here soos gewoonlik in die aand wyntjie en hy kom op die plek waar hy gewoonlik vir Adam en Eva sien en hulle is nie daar nie. Hy raak bekommerd en hy roep hulle, hy sê Adam, Eva, mens, waar is julle? Toe hulle gou daar vye blare gevat. Toe wil hulle die sonde met vye blare bedek. Halleluja, prys die Here se naam. Ek kom terug na die Nuwe Testament en ek kyk na Jesus. Ek het baie keer gewonder, weet jy wat is mooi van 'n tuin? 'n Tuin is 'n plek waar daar saaitjies in die grond val. 'n Tuin is 'n plek waar saaitjies doodgaan. 'n Tuin is 'n plek waar saaitjies ontkiem. 'n Tuin is 'n plek waar saaitjies bome word. Waar saaitjies blomme word, waar saaitjies struike word. Dis 'n plek waar daar lewe is, maar daar is ook 'n plek van dood. En weet jy, ek dink die Here was lief daarvoor. Want lewe en dood was in daardie plek. Saaitjies gaan dood. En in die plek van daardie jou saaitjie kom 'n boom op. En weet jy, ek dink dit is waarom God so lief was vir 'n tuin, want dit is sy handewerk. En ek sien dat Jesus volgens Johannes 18 sê die Bybel, dat Jesus het gereeld in die tuin gaan vertoef saam met sy disippels. Hy het saam met sy disippels in die tuin gaan sit. Hulle het ontspan daar. Hy het hulle geleer daar. Hy het gebid daar. Hy het dinge daar gedoen. Hy het hulle bemoedig in die tuin. Prys die Here se naam. Is dit nie wonderlik vanmôre om te weet, dit is in daardie tuin, glory to God, wat hierdie mooi dinge gebeur. Hy het saam met hulle gesit. Weet jy, ek het al baie keer in my lewe gedink, sal dit nie wonderlik gewees het, as ek net so een dag saam met hom in die tuin kon beweeg en kon gewaar. Net in sy teenwoordigheid en in sy grootsheid en in sy almag en in sy krag, in sy teenwoordigheid in die natuur te wees. Weet jy, wat is my grootste ondervinding in die lewe? Ek het al in groot kerke ingestap. Groot kerke, kathedrale, het ek die voorreg al gehad om in te stap. En in plaas van om God daar te sien, het ek bang geword. Alles is so koud en styf en leweloos. Dis dood. Maar weet jy waar, gewaar ek die Here? Ek het by geleentheid, het ek diepsee gaan visvang, ek het al baie gedoen in my lewe. Het ek in die diepsee ingegaan. Om te gaan hengel. Ek sê vir jou, as jy daar is, en jy kyk noord en al wat jy sien is water, en jy kyk suid en al wat jy sien is water, en jy kyk oos en wes, en jy sien niks, jy sien het water, jy sien het golwe om jou, halleluja, en weet jy, as hulle so maak en naar jou boot gaan so, halleluja, en jy sit daar, dan besef jy die grootsheid van God, dan wonder ek die teg van die Here Job, hy sê dat die stem van die Here bring die see in beroering, die stem van die Here, laat die golwe stil word. Halleluja. Die Here wat ons dien is groot. Hy is almagtig. Hy is God van hemel en aarde. Weet jy waar, gewaar ek om, nog dieselfde, as ek in die bosveld is, en ek sit in die nacht, en ek kyk na die sterre, ek kyk na die natuur, ek hoor die diere, ek hoor die jakkalse, dan dink ek, dan gewaar ek die Here se grootsheid, sy almag en sy krag, halleluja, want dit is wat die Here vir ons doen, is dit nie waar nie. Dis lekker, my mooiste oomblikke, het ek al gehad, as ek daar in die natuur sit, en ek gewaar, en ek kyk so deur alles, en ek sien die hand van die Here in 'n ou muurtjie. Weet jy, daar die ou muurtjie is so klein,
mense trap seker terwyl jy in die veld en in die dag trap jy honderde van hulle dood. Weet jy dat God gee ag op die muur? Weet jy dat God sê vir die mens, o leihard, gaan na die muur en word wys. Want God het dit gemaak. Hy sê die muur het nie 'n leier of 'n koning nie, maar hy maak sy kos bymekaar in die somer, halleluja. Dis die muur. Hy sê mens gaan leer dat God gee ag op 'n ou muurtjie wat ons sommer net so doodtrap baie keer. En weet jy, baie keer as jy na daardie muurtjie kyk, dan sien jy die groot hand van God. Halleluja. Wat hom geleer het. Wie het vir daai muurtjie gesê om dit te doen? Hy so geleer. Ek kyk nou die dag die geboorte van 'n ou kameelperd, die arme kaal, arme ou kalfie val hom op 'n mors dood. Val daar kop eerste dag. Daai goed se agterbene is lank hoor. En ek sien daai geboorte. En daai kalfie val so op die grond. En hy vou hom teen, jy sien dit pote en ore. Dis al wat jy sien. Maar weet jy wat? So 'n paar sekondes later sien jy kom op sy bene. Daar's nie 'n mammie wat winde uitslaan nie. Daar's nie 'n mammie wat sê kom help gou, gaan jou bietjie help opstaan nie. Staan hy so in bewe. En weet jy as hy so mooi reg opstaan, dan gaan soek hy waar's daai speen. Halleluja. Hy gaan soek dit self. God het dit in hulle gesit, in die natuur gesit. Hulle gaan net aan hulle floreer, prys die Here. Maar weet jy, ek gaan nou nie vanmôre ons sit 'n nagmaaltafel. Maar al hierdie dinge is ingeweef in die groot hand van God. Halleluja. Is hy ingeweef. Al hierdie goed te draai om die godheid van wie ek aanbid, prys die Here. Ek kyk na Jesus. Weet jy dat die Bybel sê dat Jesus in Johannes 18, hy sê dis 'n plek waar hy baie met sy disippels verkeer het. Hy daar moet hulle gaan sit. Hy daar gaan rus as hy moeg was. Het hy vir hom 'n plekkie gaan soek van eensaamheid en dat hy daar gaan rus. Weet jy kinders van die Here, dit was ook in die tuin van Getsemane wat Jesus homself verloon het. Dit was in die tuin terwyl Jesus op sy knieë bid. Hy sê vir die disippels, bid julle hier vir my, vir Petrus, Jakobus en Johannes. En die Bybel sê, hy gaan so ver as wat 'n mens met 'n klip kan gooi en hy gaan kniel daar neer. En die volgende oomblik toe begin hy te bid. Weet jy wat bid hy? God begeer teen God. Ek weet nie van nie, maar ek gewaar die salwing van die Here is hier. Binne in daardie tuin. Toe verloon Jesus homself. Toe sak hy. En hy kyk op, hy sê, Vader, dat hierdie bitter beker by my verbygaan. Hy sê, maar nogtans nie my wil nie, maar laat U wil geskied. Toe begeer God teen God. Die Seun van God teen God self. Vader, kan hierdie bitter beker nie maar by my verbygaan nie. Vader, kan ek nie maar gespaar word nie. En hy self sê, Jesus self, sê Vader het hom nie geantwoord nie. Hy sê, nogtans, nie my wil nie, maar laat U wil geskied. En toe verloon hy homself, sy voorreg, om op die aarde te wees. Ek het vanmôre, het ek net so vlugtig gaan kyk, wat beteken daardie ou woordjie, as hy jou sê, hy verloon. Hy sê om jou eie verlangens te onderdruk, ten bate van ander. Toe verloon Jesus. Hy vat sy eie belange. Hy vat sy eie mooiheid. Sodat ander. Hy verloon dit. Sodat ander kan lewe. Het hy gesterwe. In daardie plek. Weet jy wat is vanmôre die tema van hierdie boodskap? Ek gaan nou vir u sê. Die evangelie is gebore op dit wat ek moet hier gaan deel by die einde van hierdie boodskap. En weet die kinders van die Here, in daardie tuin het Petrus en Jakobus en Johannes, het hulle gekyk en hulle het gesien, en hulle het gesien hoe Jesus bid in 'n groter spanning die derde maal. En die Bybel sê dat sy sweet het soos bloed geword. Ek het eendag gaan lees, toe sê hulle in die mediese wêreld, as 'n mens blootgestel word aan daardie verskriklike spanning en daardie verskriklike drukking, dan is dit moontlik, halleluja, het ek dit gaan nalees. Glory to God, dat dit met hom gebeur. Hulle sien hoe dat sy sweet soos bloed geword het en hy gee homself oor. Halleluja, prys die Here se wonderlike naam. Is hy nie wonderbaar nie?
is die Here nie 'n werklikheid vanmôre nie. Ek wil teruggaan na die skrif wat ek gelees het. En weet jy, na by die tuin, sê die Bybel, was die plek waar hulle hom gekruisig het, waar hulle hom doodgemaak het, waar hulle doringkroon op hom gesit het, waar hulle in sy gesig gespieg het, hom met 'n riet in die gesig geslaan het. Weet jy waarom? Vir een vir my wat vanmôre in die kerk is. Weet jy, elke vuishou, elke geeselslag wat hy op sy liggaam gekry het, hy het dit self aanvaar, hy het dit self gedoen. Hy sê, want Vader, in die boekrol is dit van my geskryf, dat ek u wil sal doen. Hy het dit gedoen vir een vir my. Hy het dit gedoen dat daar 'n kerk kan wees vandag. Weet jy waar is die evangelie gebore? Prys die Here se naam. Weet jy wat sê Jesus? Ek dink ek moet dit vir u lees. Jesus sê in Johannes vir sy disippels. Hy sê voorwaar Johannes 12 vers 24 en 25. Voorwaar ek sê vir julle, as 'n koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit alleen. As 'n koringkorrel langs die pad val, bly hy alleen. Maar as hy nie in die grond val en sterf nie, bly hy alleen. Maar as dit sterf, dra dit veel vrugte. 1 Korintiërs 15 vers 36 tot 38. Want wat jy saai, word nie lewendig as dit nie gesterf het nie. Weet die kinders van die Here, terwyl, weet die een van die hoofsake ook, nie die hoofdoel nie, een van hulle, hoekom Jesus gehang het aan die kruis, dit was die hoofdoel vir ons sonde, en die prys wat hy vir ons betaal het, maar die andere een, is die moordgedagtes, van die skrifgeleerdes en die fariseërs, die soldate. Die fariseërs was moeg vir Jesus. Die fariseërs was moeg vir sy leerstelling. Die fariseërs was moeg vir dit wat hy verkondig het. Die fariseërs het gesê, jy is godlasterlik, jy spreek godlasterlike dinge. Hulle het hom gehaat, hulle wou hom nie gehaat het nie, prys die Here se naam. Maar weet jy, kinders van die Here, toe hulle hom klaar vermoor het, toe hulle hom daar doodgemaak het, toe hulle die spies in sy sy steek, en hulle sien bloed en water kom saam uit, toe vat hulle hom, soos ek vir u gelees het, en die Bybel sê, daar was 'n tuin, baie naby, aan die graf, en die Bybel sê, in 'n graf, waar daar nog nooit, 'n mens in begrawe was nie, het hulle hom neergelê, nadat hulle sy liggaam, met olie gesalf het, en met doeke toegedraai het, toe hulle daar die steen voor die graf rol, ek dink in my geestes oog, pastoor Jaapie, toe sê die skrifgeleerdes, wow, I'm done, hoe het Jesus gesê, dit was volbring, toe sê die skrifgeleerdes vir mekaar seker, dit was volbring, weet jy wat beteken volbring, taak, suksesvol, afgehandel, want Jesus het dit net voor sy dood toe sê, halleluja, prys die Here, dit was volbring, toe blaas hy sy asem uit, ek dink die skrifgeleerdes en die fariseërs het gesê, dis volbring, broer Gerrit, ons is klaar met hom, ons gaan nie meer om hoor in die tempel nie, ons gaan nie meer gerugte van hom hoor nie, ons is klaar met hom, dis die einde van sy lewe, dis die einde van sy pad, maar weet jy, hy het nie rekening gehou met wat Jesus gesê het nie. Jy sit nie 'n saad in die grond en daardie saadjie gaan dood. Hy sê dat as hy nie dood gaan nie, dan kan hy nie lewe nie. Die derde dag, toe hulle by die graf kom, weet jy wat is mooi? My oulede pa het geboer, as hulle geploeg en geplant het, die agste dag, die sewende middag of die agste dag, dan loop hy daar in die lande. Dan gaan sit hy daar in die rye wat hy geplant het, dan gryp hy oop, dan kyk hy. Maar gewoonlik die agste dag, dan sien jy die grond, het sulke nou turfgrond, hy maak sulke ronde, soos die grond gebreek het. Sien jy soos hy uitgekom het, is die grond so oopgebreek van binnenkant af. Dan sien jy daar jou groen blaartjie. Weet jy, die koringkorrel het doodgegaan, en toe leef hy, en toe kom hy op,
en hy kom by die punt uit daarbo. Die derde dag, toe Maria by die graf kom, toe sien sy die grond het oopgebreek. Want Jesus was geplant in die tuin, halleluja, maar het hulle geweet, hy kan nie in die graf bly nie, want 'n saaitjie wat gesaai is, halleluja, hy gaan dood, en hy ontkiem en hy groei, weet jy waar, is hierdie bediening, hierdie evangelie gebore, dis daar in die tuin, glory to God, die derde dag, toe Jesus opstaan, in die pleintjie, die saaitjie is dood, halleluja, dis waar die evangelie gebore is, hulle het gedink, ons is klaar met hom, maar het nie geweet, ou saaitjie moet doodgaan, voor hy kan groei, En die derde dag, toe begin Jesus, toe het hy levendig geword, hy het alles oopgedruk, toe is die evangelie een werklikheid geword, want toe is die prys vir ons sonde betaal, toe die evangelie is een werklikheid geword, halleluja, want toe is die offer volmaak, toe is die offer voltooi, halleluja, toe het hy levendig geword. Ek wil die Here dank, wil hy nie vanmôre net so oomblik op die voete staan, en vir die Here dankie sê, halleluja, vir ons saaitjies wat doodgaan, vir saaitjies wat ontkiem, prys sy heilige naam, halleluja, Sabalata Sibenda, Kutalabarondi Masasa, hy leef, hy is een werkelijkheid, sy naam is Jesus, halleluja. Mense het my al gevra, hoe kan jy so seker wees, hy leef? Hy leef nie net vir my in die Bybel nie, hy leef ook nie vir my hier nie, hy leef vir my hier, want wat ek in hom ondervind het in my leven, wat ek in hom ervaar het, kan niemand van my wegvat nie, ek het hom beleef, dat hy is God, hy is koning, hy is heelal, hy regeer tot in alle ewigheid, prys die Here se naam, ek kan nie onthou wat jaar was dit nie, kan ek gou vir dit sê, ons staan as jeugleier, by die Appiese rivier, met die woonwa, my skoondogter, hulle was allemaal jeug in daardie tyd, en welkom in ons staan daar, en daar kom 'n haalstorm, dit word pikzwart, en al die jeug van welkom, staan daar by my in die woonwa onder die afdak, weet die broers en sister daar die dag, toe vat ons hande as 'n klompie jong mense, en ek sê, Here Jesus, ou woonwa, dis ou woonwa, Here, maar wil hy nie vandag, ons bly die bloed van die Here oor die woonwa, Here, ons kanselleer die werke van die duivel, halleluja, weet jy dat ek vir jou sê, broers en sisters, ek wil nie vandag sê, ek is die wit broekie nie, maar daar die dag, weet jy, ons kom by tente van woonwas, van die pale gebreek is, dis uit mekaar uit, weet jy, die woonwas, as jy so kyk, dan lyk het soos 'n siftwat oor sy dak, die haal het hulle weggeslaan, en weet jy, my woonwas het nie een merkie op nie, hy staan tussen hulle, ek het gesien met my oe, jy kan vanmorgen sê, dit is nie waar nie, maar ek sê vir jou, dit is die waarheid, toe my keer hy niks, halleluja, dis die Here wat ek dien, ek het gesien hoe hy oor die pa, dan kom die haal, dan kom die swart, dan maal die wolke so, dan stap hy uit met sy bietjie as, dan sê Here, hy bloed oor my gesaai is, halleluja, weet jy daar die middag as die haal verby is, dan stap ons op die grense van sy plaas, dan staan sy koring so, halleluja, dan kyk jy by die bierman, dan is dit plat geslaan, dan is niks haal nie, ek wil ek jou sê, kan iemand dit van my wegvat, nee, 10,000 maal nee, my oog het gesien, ek het gesien hoe God hom openbaar, weet jy, miskien het die Here toegelaat, dat ek as kind dit moet sien, want ek moet sy evangelie gaan verkondig, ek kan hier vanmorgen baie besig hou, met die groot hand van God, hoe hy homself krachtig kan openbaar, prys sy wonderlike naam, die mooiste evangelie, maar weet jy wat jy ondervind het, dis dit wat ewigheidswaardes het, dis dit wat ek weet hy leef, nie omdat iemand het my vertel het nie, omdat ek dit beleef het, ek het ervaar, die ontmoeting die dag, toe ek my hart in Sasselburg vir die Here gee, die pastoor sê, ek het jare laas in my leven so iets gesien, toe is daar so kol, toe is hy sopnat gehuil, toe huil ek voor God, in my sonde met berou, en ek huil voor die Here, maar daar die dag, toe rig die Here my op, halleluja, en vanmorgen verkondig ek hier die waarheid, halleluja, Jesus het werklik opgestaan, hy leef, en hy sal leef tot in die ewigheid, toe is die evangelie gebore, in een graf onder die grond, toe kom die oplommiekie uit, broer Gerrie, weet jy, jy is vanmorgen nog in die plek, omdat God het so wil, die Here leef, en daar, toe die steen weggerol is, halleluja, hulle weet nou nog nie wie dit gedoen het nie, maar die steen was weg, en sy soek om, en die graf is leeg, weet jy, die Here wil ons met mooi manier hê, God hou nie van barbare nie, hy hou van mense met mooi maniere, weet jy, toe Jesus opvang, as ek moet uit die doodheid opstaan, broers, ek sê vir jou rechtig, jy sal net doeke sien le,
Maar weet jy wat sy my Bybel? Jesus het soos 'n gentleman lewendig geword. Toe vat hy die klere. Toe vou hy dit mooi op. En hy sit dit daar in die hoek. Dis Jesus. Weet jy wat beteken dit? Kan ek gou hiermee sluit voor ek die nagmaaltafel gaan bedien? Jy is welkom om te gaan nalees in die tyd van Jesus. As iemand gaan kuier het by 'n gas, dan het hy daar die doekie gevat saam met hom. En as hy lekker gekuier het, dan vou hulle daar die doekie op, dan gee hulle dit vir die huisheer, by wie hy thuis gegaan het. Weet jy wat is die betekenis van daar die doekie? Ek het lekker by jou gekuier, en ek kom weer. Die boodskap van daar die doekie en daar die tyd, wat so mooi opgevou was. Ek het lekker gekuier en ek kom weer. Weet jy, Jesus het gekom, maar ek sê vir jou, hy het lekker gekuier op aarde, maar hy kom weer. Woe, halleluja. Woe, glory to God. Ek is 'n opgewonde man vanmôre, want ek verkondig die waarheid van die Here. Halleluja, hy leef. Broer, het hy leef, hy het opgestaan. Die graf is leeg. Halleluja, is hy nie wonderbaar nie. Prys die Here se naam. Weet jy, toe hulle dink ons is klaar met hom, toe sien hulle daar dat hy begin groei. En weet jy, tot vandag, as die moeilik en die storms teen my is, dan sit ek onder daai boom, en ek sê, Here, dankie vir die koelte boom van die Here. Halleluja, dankie vir die evangelieboom, dankie vir die rus, dankie vir die kalmte, prys die Here, sy lieflike naam, halleluja. Mag die Here, broer en sister, dit is die geboorteplek, dit is waar die evangelie gebore is, die kerk is gebore, binnen die tuin, toe die grond oopbreek, toe kom daar nie jou saaikie uit nie, toe staan Jesus daarop, dis waar die kerk gebore is, dis waar die evangelie gebore is, as jy dit nie geweet nie, dan weet jy dit vanmôre, halleluja, ek gaan vraag dat jy sitplek neem, ek gaan vraag vir my sister Matthysen, vraag vir my broers om vir ons die tafel vorentoe te bring, sister Matthysen gaan vir ons ou liedjie sing, en dan gaan ons graag die tafel vir die bediening,